Môre môre. Ons ry so die naweek op Plettenberg Baai toe, so jy ry deur wildernis en dit is so ongelooflik mooi en ek geniet dit so om te aanskou die werk van God, sy hande, dit is soos 'n deel van Jesus. Elke liewe ding rondom ons, die natuur rondom ons, alles is deur God gemaak. Elke liewe ding is deur God gemaak. En Psalm 148 sê, all creation will praise him. As jy so kyk na die berge en die sonsopkoms en die see en die diere en alles rondom ons, dit is 'n deel van God. Dit is God, dis deel van hom. Hy het dit geskape, so dit kom uit hom en dit reflekteer sy mooiheid, sy goedheid, sy kreatiwiteit, sy wonderbaarheid. En dit is vir my so ongelooflik om dit te aanskou en hom net te loof en te prys vir wie hy is en wat hy geskep het vir ons om te geniet. Die kaartjie ook. Ou Japie. 1 Johannes 1 vers 5 sê that God is light and in him there is no darkness. So ek weet daar's klomp dinge in die wêreld, daar's klomp lelike goed, daar's klomp goed wat in die gang is, daar's klomp moeilikheid. Maar God is goed. Daar in hom is daar geen donkernis nie. In God is daar geen sleg nie. In God is daar niks wat lelik is nie. Jy kan net die wêreld, die natuur rondom jou aanskou en sien this is from God. This is who he is. He makes everything. God maak alles vir die goedheid van hom. Hy is wonderbaar. En in Lukas sê Jesus, die Fariseërs vir hom sê, maak stil die mense wat so gil en skree vir jou. En Jesus sê, nee, as mense my nie gaan glorify nie, gaan die klippe uitskree om my te glorify. Hoe amazing is dit nie? Want he is worthy to be praised. God is waardig en hy's 'n goeie God en hy is waardig om geloof en geprys te word. In Openbaring 1 vers 8 staan daar, I am the Alpha and the Omega. Hy wat was, wat is en wat nog kom. Wat kom, die Almagtige. Hy is almagtig en hy is goed en baie keer raak ons frustreerd en dan wil ons vir God kwaad raak, maar daar is niks lelik in God nie. There is no darkness in him. No one is good but the only one, but the only one that is good is God, sê maar Mark vir ons, Mark 10 vers 18. So my boodskap vandag is net om vandag my gebed. Kom ons bid. Almagtige Vader, Here, U is waardig om geprys te word. You are worthy to be praised. All creation shouts your name, shouts your glory. We want to glorify you today. Maar nie, Here, nie net met my woorde nie. Laat ek kyk wat ek sê vandag. Laat my woorde U prys en glorie bring vir U, Here. Maar nie net my woorde nie, maar ook my dade. Dat alles wat ek vandag doen, God, vir U sal glorie bring. Laat ek kyk na my hart en my hart ondersoek en sê, Here, waar daar kwaad is, waar daar jaloesie is, waar daar lelikheid in my is, Here. Here, ek lê dit by U voete vandag en ek vra, Here, dat alles wat ek doen vandag vir U sal glorie bring, because you are worthy to be praised. Thank you, Jesus, that you are with me today, that you will never leave me nor forsake me. Dankie, Here, dat ek om my kan kyk en deel van U kan aanskou, Here, van U goedheid en U glorie. U sê dat die planne vir wat U vir my het, is plans to prosper and not to harm you. Dankie, Here, dat U goeie dinge vir my lewe beplan het, vir almal se lewe wat luister, Here. Dankie, Here, dat U voor die een is wat vir ons voorsien. U almagtige bloed het klaar die werk aan die kruis gedoen en is uitgestort vir ons, Here. So ons stap vandag in daai beskerming, Here, maar ook in daai glorie saam met U as kinders van God. Here, dankie dat U ons beskerm, U ons kinders beskerm, Here. Maar dankie ook, Here, dat ons kan deel wees van U natuur. Dat ons U het vir my, vir elkeen so waardig gevind dat U ons gemaak het, geskaap het. Soos U die see in glorie geskaap het, het U vir my, vir elkeen in glorie geskaap, Here. So dankie, Here, dat ek in daai identiteit vandag kan stap, Here. Dat ek waardig is, Here. Dat ek U naam kan loof en prys, nie net deur my woorde nie, maar deur my dade, deur my hart. Dat ek my hart sal ondersoek, Here, en dat U alle lelikheid uit my sal haal, Here. Maar dat ek sal stap in U naam, Here. Dat ek vir elkeen U liefde sal uitleef vandag. Ons loof en ons prys U waardige, almagtige, almagtige naam. Amen. Ek wil vir ons 'n stukkie net lees uit Luka, uit Judas uit. Judas sê dit so mooi. OK, ekskuus. Is ook 'n lof aan God. Aan hom wat magtig is om julle van struikelinge te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te aanskou. Ons kan God se heerlikheid aanskou. Aan die enigste God, ons verlosser deur Jesus Christus ons Here, aan hom behoort die heerlikheid en die magtigheid, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou tot in alle ewigheid. Amen. Hy is waardig. En ek bid vandag dat jy 'n wonderlike dag sal hê, dat jy sal die mooi rondom jou sien en op dit fokus, want soos wat ons op fokus, so gaan ons gedagtes gerig wees. So vergeet van die sleg, fokus op die goed. Aanskou Jesus, sê dankie Here, net hierdie blaar is 'n refleksie van u glorie. U nabyheid. Ek stap in u natuur, ek stap in u teenwoordigheid. En Johannes sê God, hy is in ons en ons is in hom. En dit is hoe ek vandag my dag ingaan, met God in my, om my, saam met my deur hierdie dag. Want sy planne vir jou is vir die goed. Maar laat my dade hom ook glorie bring. Nie net deur my woorde nie, maar deur my dade ook. Want hy is waardig. Ons lewe is 'n lofprysing tot hom. My lewe moet lofprys bring tot God, because he is worthy to be praised. Okay, julle moet 'n geseënde dag hê. Okay, bye.